Ja, dit is 'n pragtige aand hier in Pretoria. 'N ligte windjie van voor. Dis baie warm. 'N baie groot atletiekskare. Dis interessant dat ons die afgelope 2-3 byeenkomste elke keer 10,000, 12,000 toeskouers by atletiek het en dit is 'n riem onder die hart. Maar hier die 8 atlete wat sake gaan uitspook in die 100 meter per mans met die groot gunsteling Tshakile Nzimande. Maar heel aan die binnekant, heel rechts, Riaan VOSLOO van Normaal College Pretoria. Langsom met die groen broekie en die wit klere tweede van rechts sien hy vir Bennie Buys doodstil staan. Dan Marko OLLS, man wat oor 'n baie goeie wegspring beskik, derde van rechts. Tskile Nzimande, dit is die nuwe klere van die president Steyn goudmyn, hy het blou aan vanaand. Terloops, hy hou self nie baie van die klere nie, hy het vir my gesê by die vorige bijeenkomst, hy hou van die rooi klere, die oud klere, wat hulle mee gehardloop het. Daar die maan in die agtergrond met Jannie VILJOEN wat langs Tskile Nzimande gaan sak in sy blokke. Chris NEETHLING van die Universiteit van Pretoria. Warren McCANN van die Rands-Afrikaanse Universiteit en hierna staan ons, kyk ons vas in die weermagklere van Wynand HAYWOOD. McCANN sien hy net daar langsom. Baie jammer dat hierdie man nie goed wegkom daar by die wegspring nie. As Tskile Nzimande die Marko OLLS wegspring gehad het, het hy onder 10 gehardloop, maar nou het hy dit nie. Die eerste keer is hulle doodgelyk weg en is weer Marko OLLS wat voor is. Marko OLLS is voor Tshakile Nzimande in die tweede plek en Chris NEETHLING derde. Dan kom McCann baie vinnig deur, maar Tshakile Nzimande gaan wen. Tshakile Nzimande wen hierdie wedloop in die tweede plek, lyk het vir ons na of Marko OLLS of Jannie VILJOEN. Nou ja, die tyd 10.65, dis 'n ligte windjie van voor, heel verdienstelik met die wind van voor. Baie geduldige atleet hierdie John. Ongetwyfeld, Chris, dat hy so vinnig deurkom oor die laaste 50 meter, is 'n bewys van die abnormale hoë spoed wat hy het. Kyk vir hardloopie van Marko OLLS van agtervin. As ons daarom daai wegspring met hierdie spoed kon kry, teen hierdie wind. Ja, saam met klomp atlete wat saam tweede oor die wenstreep is. Nou ja, prachtige tyd teen hierdie wind, 10.65 en 6 atlete hier van nommer 2 tot nommer 7 saam oor die streep. Jannie VILJOEN tweede, OLLS derde.